Is jy Suid-Afrika se volgende Tiaan? Het jy 'n slag met kos soos Mynhardt? Kokkedoor 2 se inskrywings is nou oop. Gaan na kyknet.co.za vir die inskryfvorm of lees huisgenoot vir meer inligting. R250.000 kontant, 'n kookboekkontrak plus 'n motor vir elkeen van die wenspan. Maak gou, inskrywings sluit 12 September.